Die afgelope naweek se swaar reën is vir mense in informele nedersettings, soos Lwandle naby Somerset-Wes, meer as net ongerieflik. Wat voorheen 'n stofpad was, is nou 'n rivier. Hierdie kombinasie van baie water en onwettige elektrisiteitskoppelings is lewensgevaarlik. Die drade gaan van hier tot daar. Die ware impak van die oorstromings kom eers na vore wanneer mens sien hoe dit binne gesommige van die huise lyk. By Mpulelopokia moes die vloer tydelik hoër gebou word om die stygende water te ontsnap. Friday. Okay, wow. By Vivian Nguni gaan dit skynbaar nog erger. Sy is pas na 'n knieoperasie uit die hospitaal ontslaan en die water staan enkel diep in haar huis. Sy het nêrens anders om te gaan nie. Okay. So have you still been living here or do you have somewhere else? Yeah, last night. I don't have anywhere to go. Nowhere to go. Only the place I am. Okay. Die reenseisoen het nog skaars begin en reeds lyk dit vir die inwoners van Lwandle en baie ander informele nedersettings reg oor die provinsie, as wie komende winter 'n moeilike een gaan wees.